Goeiemiddag, my naam Koert Jordaan, ek groet julle vandag in die naam bo alle name koning Jesus Christus. Ek prys die Here natuurlik vir die wonderlike voorreg om vandag die woord, die brood uit die oontyd van my hart uit op die tafel neer te kan sit vir julle te kan bring vandag. Dis ook my gebed vandag in Jesus Christus naam dat die Here my tong sal knoop, my gedagtes sal verhelder, die woord op my tong sal lê en natuurlik die praat wat deur my sal doen sodat die Here bo alles daardeur verheerlik sal word. Dis ook my gebed vandag dat die saad wat ek nou na jou toe bring, dat die wat elke saadkorrel wat in die hart van die mense val, dat die Here dit sal behoed en bewaar, kunsmis en water sal gooi en die lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit natuurlik ook in die naam bo alle name koning Jesus Christus. My liewe broer en suster, ek kom vandag na julle toe na 'n week van ons weet hoe dit gegaan verlede week in Suid-Afrika. Ons het gesien hoe meneer Julius Malema aangaan, wat in die hof gebeur het in Randburg. En automaties sy toespraak wat hy gehou het na in die hof verskyn het. En dan natuurlik die blatante uittarting en bespotting en vervloeking en wat ons uitgetart en uitgeterg word en wat hy op nasionale TV sê dat hy gee nie om dat daar 'n burgeroorlog in Suid-Afrika gebeur tussen wit, bruin en swart nie. Dat het hom nie pla nie, verstaan jy, as dit op sy pad kom, dan vat hy dit so aan, en hy het dit glad nie geheim gemaak, dat hy nie bang is daarvoor nie, en ek kom vandag opnuut na julle toe, die Here baie sterk, vandag hierdie woord op my hart gelê, ek wil vir julle sê, ons weet wat Vrydag in Seneca gebeur het, en ek kan vandag vir julle sê, ek het na die toespraak gekyk, wat meneer Julius Malema gepraat het, na die hofverskyning, wat hy met sy mense in Seneca gepraat het, en dis absoluut skokkend en onaanvaarbaar, die manier hoe hy allerhande leens en haat en wraak en onvergewensgesindheid oor hierdie land uitspoeg. Ek wil vandag vir julle sê, ek was Vrydag en veral Saterdag nie op 'n lekker plekkie, maar ek het Saterdag aand in my bed kom lê, hier by 11 uur se kant die aand, en weet julle wat nie, hier teen 2 uur, half 3, toes ek waawheid wakker, en weet julle, dis asof die Here my vol gepomp het met woord, met wysheid, om hierdie saak, hierdie woord vandag na die tafel toe te bring, en ek wil vandag vir julle sê, ons weet dat daar baie onenigheid is, tussen wit, bruin en swart in ons land, ons kan die politieke klimaat sien, maar ons kan ook sien hoe sekere mense hulle self op troonstoele plaas, leierskap vat en voor wil stap, en dan die Here hulle nooit opgeroep, en ek wil vandag vir julle sê dat, ja, ek kan ook sien dat daar baie mense sleg gesê word en verneder word en bespot word en dat het nou klomp moddergooiery en klipgooiery na mekaar is, maar ek wil vandag vir julle sê, die oorwinnaar van Vrydag, van Seneca, was die Here Jesus Christus, was gebed, baie Christene het ingetree, ek kan vandag vir julle sê, baie mense vir ons land gebid en ook vir Seneca en laat die Here kragtig sal toetree en intree daar, en ons kon het sien, verstaan jy, daar was automatisch soveel verwarring, en soveel verwarring wat ingetree het, dat ons kon sien die hand van God was teenwoordig daar, en ons weet, die woord sê ook, die Bybel praat hard en duidelik, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En dis die waarheid, of het geestelik is of vleeslik, God het die scepter in die hand, hy sit op die troonstoel, en wat hy besluit staan vast, dat ek vandag vir julle sê, as die Here praat, dan sit die hemelliggame hier buitenkant. Ek wil vandag vir julle sê, dat ek het 2-3 uur opgestaan, sondagoggend, en ek het begin met my voorbereiding, juist omdat ek baie rustig was, en baie werk ingesit, baie geluister wat die Here op my hart lê, en automaties het ek ook vandag, bring ek hierdie leerstelling na julle toe, maar ek gaan ook hard en duidelik praat, en ek gaan die man by die naam noem, juist omdat ons weet, hoe word ons blatant uitgetart en bespot en geterg en van 'n grap gemaak, hoe word ons vir alles in hierdie land wat verkeerd gaan, word ons mos nou sleg gesê, en almal, alle wit mense word onder dieselfde kamp geskeer, en automaties gaan ek ook vandag, baie belangrik, eers vleeslik praat, ek gaan soos die gewone mens praat, wit, bruin en swart hier buiten, ek gaan vleeslik optree, ek gaan wêrelds optree, en my sê volgens vlees, as ek deur my oë na die wêreld kyk, en automaties as ek klaar is, gaan ek hierdie hele situasie omdraai in gees, en ek gaan vandag vir julle die resept bring,
van oorwinning in ons land. Baie, baie belangrik. Ek is opgewonde vir wat God in hierdie land gaan doen, maar dit is ieder en elk se kees om te besluit of ons hierdie pad gaan stap. Ek wil vandag vir julle sê dat, ek gaan vandag hard en duidelik praat met almal wit, brein en swart, maar baie belangrik, almal van julle wat natuurlik hemel toe wil gaan, wat graag hemel toe wil gaan. Ek gaan vandag vleeslik en geestelik praat, soos ek nou genoem het, vir almal wat vandag na hierdie boodskap luister, is daar 'n baie, baie sterk en duidelike boodskap. Ek weet dit in my hart, ek gaan heel moontlik gaan jy nie hou van wat ek vandag sê nie. Maar hierdie is een van vele leerstellings wat die Heer op my hart gelê het, wat gaan kom en natuurlik bespreek word, definitief. My liewe broer en suster, as ons kyk na wat by die Randburg Hof gebeur het, die manier, dit wat gesê is daar, die manier hoe daar opgetree word, en die manier waar daar so gemaklik deur Julius Malema en sy span en sy politieke party burgeroorlog geskree word, en jy weet, jy sien al die ongeregtigheid wat in ons land aangaan. Ek bedoel, hy kan op troonstoele staan, hy allerhande haat en wraak sê en maak wat hy wil, en hy kom absoluut niks oor nie. Nou, ek wil vandag vir julle sê, ons sien hoe word ons uitgetart, ons wit mense, want hy hou ons daarvan om kleer by alles te voeg. Ek sien hoe word ons uitgelok, ek sien hoe word ons veralgemeen, alle wit is onder een kamp geskeer, ons sien hoe word mense aangehits, en ons sien ook die ongeregtigheid, die menseregte kommissie, wat vals is volgens my, wat deel van die probleem is, omdat hulle soveel keer kan mense klagtes indien, en hulle doen absoluut niks daaroor nie. Dit is ongeregtigheid C4, en eindelijk op die einde van die dag is die menseregte kommissie deel van die probleem in hierdie land. Hulle kom het nie achter nie, daar is racisme, natuurlijk net van een kant af, is net een groep bevolkingsgroep, en dis die wit mense wat raciste kan wees, en natuurlijk dink hierdie Julius Malema, hy is God. Ons sien hoe staan op die troon, en dit is net foto's en kameras, en allemaal moet hom verafgod, hy dink hy is God, en dit is kielde boer en kielde farmer, en so word die mens uitgetart en bespot, as dit nie hy is nie, is dit sy navolgers. En ek wil vandag vir julle sê, ons sit in 'n land met 'n onregverdige regstelsel, landswette geld net vir een groep in hierdie land, en baie, baie mense staan vir ongeregtigheid. En ek wil vandag vir julle sê, die woord sê, dat ons moet onpartydig wees. Baie van ons, selfs ons regering, is partydig en opsetlik en aspris. En ek wil vandag vir jou sê, die Here weet wat in jou hart aangaan, of jy wit, brein of swart is. Die Here weet wat jy binnenkant jou hart dink en wat jy praat en hoe jy jouself verlekker en ander mense se val. En die woord sê, moet nie na ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Ek wil vandag vir jou sê, ek wil vandag gesels geestelik en vleeslik, maar natuurlik wil ek gesels wat op my hart lê. My liewe broer en suster, dit is hard en duidelik, ons is nie op 'n goeie plek nie. Wit, brein en swart in hierdie land, maar vir al die wit is. Ek wil vandag vir jou sê, ek kyk na die televisie Vrydag en ek sien hoe staan wit bevolkings van my bevolking, landsgenote wat daar staan, en hulle is daar omdat hulle omgee, hulle is ook daar omdat hulle nie toelaat Laat mense soos Julius Malema ons bly sleg sê vir Here bespot, ons hoef hier weg te kruip vir niks en niemand nie, maar ek sien ook in die oë van baie van my landsgenote, my bevolkingsgroep, hoe staan hulle daar, en hulle is leierloos, en hulle is magteloos, en hulle sien hoe ongeregtigheid in hierdie land C4, dan voel een mens magteloos. En ek wil vandag vir julle sê, ek het dit in die oë van baie mense gesien, wat ek dopgehou het op TV, ek het soveel verskillende menings gesien, as ons net kyk onder die wit bevolkingsgroep, hoeveel verskillende leiers daarvoor staan, hoeveel verskillende opinies is daar, hoeveel verskillende leerstellings van die Bybel is daar, hoeveel dwaalleerstellings is daar, en hoeveel sekere politieke partye en instansies en praktyke daar is, om natuurlik punte in te boesem, en verstaan jy wat hulle self beter ag as ander, en outomaties het ons eintlik die hele fokus op Brendan se moord totaal en al verloor. Dit het op die einde van die dag opstoping geword, of opstoot, en mens kon sien hoe het self, wat ek agtergekom het as 'n mens luister, wat op sosiale netwerke gespreek, op radio's en op televisies en die verskillende nuusnetwerke,
Dit klink snaak, maar dit is asof hulle self verlekker, dit is asof hulle konfrontasie gesoek het, dit is asof hulle bloed soek, dit is asof hulle dit goed praat en of hulle emosies tussen wit brein en swart mense wil aanwakker. Dis die gevoel wat ek gekry het terwyl ek gekyk het na wat op die nuus aangaan. Nou ek wil vandag vir julle sê, ons mense is baie baie blind en doof. Ek wil vir julle sê, daar was tye wat ek kyk, nou, byvoorbeeld die wit mense, dan voel hy half skaam. Jy kan nie glo dat party mense so belaglik optree nie. Maar op die einde van die dag doen hulle dit omdat hulle omgee, omdat hulle standpunt wil inneem. Maar op die een kant wil ek vandag onder julle fokus bring, dat daar baie skynheiligheid is. Aan die een kant wil ons Here skree, aan die ander kant het ons moord en haat in ons hart, en ons is bereid om wapens op te neem, om mense dood te skiet. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie Here skree aan die ander kant, en haat spreek en wil moord pleeg aan die ander kant nie. En ek gaan natuurlik dit wat ek op die tafel sit vandag, dis hoe die Here dit wil hê, moet ek natuurlik met woord uit die Bybel uitstaaf en bevestig. So ek wil jou uitnooi, of jou 'n lekker koppie koffie te maak, 'n lekker koppie tee, of gooi vir jou 'n koerank, en luister vandag wat die Here op my hart het. Julle sien my nie op video nie, ek praat op voice note, want dit gaan nie oor Koert Jordaan nie, dit gaan oor die woord wat uit my hart uitkom, dit gaan alles oor die Here, dit gaan nie oor Koert se opinie, jou opinie, en Satan se opinie, en die EFF se opinie, en wie jy ook al is, dit gaan nie oor julle nie, dit gaan nie oor ons nie, dit gaan alles oor een woord, en dit is wat die Heilige Gees op my hart gelê het, om vandag op hierdie tafel te sit. Dis 'n baie belangrike woord wat ek bring, dit is seker een van die mees belangrikste woorde wat ek gaan bring, maar my raad vandag aan jou, is maak spasie vir hierdie woord, sit jou selfone af, maak tyd vir jouself, en luister hierdie voice note, van die begin tot die einde, wat soos die Here dit op my hart gelê het, ek notas gemaak op die rekenaar, en ek gaan seker maak, ek elke punt wat die Here op my hart kom lê, gaan ek vandag vir jou op die tafel sit, en ek wil hê, jy moet self ondersoek doen, tekenbord toe gaan, en jy moet kyk, waar staan jou sake met die Here Jesus Christus, verstaan jy, hoe lyk jou die pad wat jy stap saam met jou kerk, verstaan jy, kry jy die echte suiwer evangelie, die kos van die woord van God in jou kerk, verstaan jy, of is hulle partydig, verstaan jy, kies hulle kant, is hulle 'n wit kerk, of 'n bruin kerk, of 'n swart kerk, of is hulle, kyk hulle deur mense oë, of kyk hulle deur God se oë na hierdie wêreld, en dis hoekom baie belangrik, dit wat ek uit my mond uitspreek, moet ek outomaties ook op die tafel neersit, en natuurlik gaan ons vandag ook ons sê, ek bedoel, Julius Malema, kan praat op 'n verhoog en spreek en praat net wat hy wil, hy kom absoluut niks oor en ons moet die stil saan en ons moet die houe op die wange vat die hele tyd, en weet julle wat, as julle hoor hierdie voice note vandag, julle hierdie voice note hoor, weet ek het 100% toestemming van die Heilige Gees om hierdie woord te plaas, voor ek 'n brief uitstuur, voor ek 'n voice note uitstuur, word daar gebid, daar word gestaaf en bevestig, sodat daar vrug en seën op hierdie woord moet wees, dat het sal uitbeweeg, dat het die harte van mense sal aanraak, dit gaan nie oor Koert nie, dit gaan glad nie oor Koert Jordaan nie, ek is net, die Heer het my opgeroep in dit wat ek doen, en ek sit dit wat die Heer op my hart gelê het, sit ek vandag op die tafel neer, my liewe broer, suster, ons sit met baie skynheiligheid achter baksheid, ek sien hoe blind en doof is, baie van ons mense onder wit brein en swart, en hoe belaglik mense teenoor mekaar is en hoe mislei hulle is en veral nou wat hulle onder mekaar met klippe en klonte gooi omdat die ene groter leier as die ander een is en nou sê hulle mekaar sleg en op die einde van die dag dit wat in Seneca gebeur het, die Here het dit bewerkstellig dat daar nie kontak is en daarvoor was ons die Here ewig dankbaar want as dit daar ontplof het, kon het baie baie lelik geraak het in die res van hierdie land en ek weet baie van my medebroers en susters het gebid vir lei na die Here sal intree en al is dit partykeer dat daar, hoe kan ek sê, 'n gees van verwarring kom onder sekere leiers en omdat hulle planne wat hulle beplan het nie uitgewerk het soos hulle moet nie, wil ek vandag vir julle sê, vergewe mekaar, spreek mekaar vry, stop daarmee om mekaar sleg te sê en aanvaar dat dit die wil van God is. Baie belangrik, niemand sal iets op aarde kan doen, sit jy uit die hemel uit aan hom of haar gegee, sê baie baie belangrik, jy moet jou opdrag van die Here af ontvang, dan sal daar outomaties vrug en seën op jou lewe wees, maak die saak of jy wit brein of swart is nie, jy weet aan die een kant luister ons na wit mense, dan noem hulle die swart mense terroriste, en dan luister jy weer na Julius Malema, dan noem hy die wit mense terroriste, en kyk,
ons weet dat as dit nou een ding is wat hy kan doen, is dit opstook en hy kan praat en hy, ons weet, as ons kyk na sy hart, dit wat die woord sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor en ons sien hoe borrel daai borrel hy leens en haat en wraak en onvergewensgesindheid het hierdie man se hart uit. Maar vandag gaan ek hom identifiseer, gaan hom openbaar maak vir wie hy werklik is. Maar ons gaan nou eers deur vleeslike oë, gaan ons bietjie na die wêreld kyk en bietjie praat en ons gaan ook bietjie na onsself kyk voor ons bietjie na ander mense kyk. Baie baie belangrik. As ons kyk na die slag van bloedrivier, die gelofte wat jaar in en jaar uit, kom ons mense soos een groot swerm mense by mekaar en daar word allerhande beloftes en ete gemaak op die slag van bloedrivier. Ek wil vandag vir julle sê, gaan doen self ondersoek in julle Bybel. Die Here sê, jy mag nie eet of 'n belofte maak, laat jou ja wees en jou nee, alles meer as dit, kom van die bose, baie baie belangrik, nie jy weet of ek weet hoe lyk die dag van môre nie, verstaan jy, dit is outomaties, God is in beheer, Almal 3:7 sê die Here, hy doen niks nie voordat dit aan sy dienaars, sy profete, sy gesalfdes bekend gemaak het, en dis hoekom die Here vir jou sê, jy mag nie eet of 'n belofte maak nie, want jy weet nie hoe lyk die dag van môre nie, en ongelukkig baie van ons mense is dwaas, en ons bly mekaar bind, deur ons allerhande beloftes, en allerhande ete afsweer, en ons weet nie waarvan ons praat, nie, absoluut nie, en dis hoekom, dit wat ek sê natuurlik, moet jy kan met die woord van God staaf en bevestig, die Here waarsku julle ook, en ek wil ook vir julle sê, julle is baie welkom, doen julle self die guns, en gaan kyk op Staan op Jesus, op die YouTube kanaal, selfs op Staan op Jesus se Facebook blad, dit is self op WhatsApp beskikbaar, die, my leerstelling oor die slag van bloedrivier, daar sê julle 100% sien hoe die Here my geleer het om deur sy oë na die slag van bloedrivier te kyk, en nie volgens mense, deur mense oor die baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk na al hierdie plaasmoord optogte, my liewe broer en suster, ek kom vandag opnuut en by God is moord moord, maak nie saak waar as jy vermoor nie, maar as ons fokus op plaasmoorde, wil ek vandag vir julle sê, daar is al baie in die strate op en af gespring en galop en die hele wêreld plat gestap en borde rond geswaai en waar het julle allemaal gebring? Absoluut nêrens nie. Absoluut nêrens nie, omdat julle vertroue op julleself en op ander mense, op ander politieke partye en leiers en ikone plaas, selfs aan ander presidente en alle regerings oor see, behalwe in God, en dit is waar julle probleme natuurlik 100% lê. Maar ons kom nou daarby. Ek wil vandag vir sê, ek hoor ook baie stories, ek hoor voeltjies wat vluit, wat mense by mekaar staan, mense wil hande vat, hulle wil nou gaan vir selfbeskikking. Ek sê vandag vir julle, dat selfbeskikking kom nie van God af nie. Jesus Christus het juist aarde toe gekom, vir die siekes en die sondaars. Ek bedoel, Jesus Christus het nie gaan wegkruip vir die sondaars nie. Jesus Christus het nie gaan een kant bly in 'n muur om hom bou en wegkruip vir die sondaars nie. Hy het juist gekom vir die siekes en die sondaars. En ek sê vandag vir jou, dit is nie wat God verwag nie. Ons is dan boodskapper van die Here. As jy dan die Heilige Gees het en jy hoor God se stem, die woord sê my skape sal die herder se stem hoor, moet jy mos diensbaar en bruikbaar wees om mense na Jesus Christus toe te lei en hulle natuurlik disippels te maak van God en God se koninkryk. En baie belangrik, al word jy opstandig, al rebelleer jy vanoggend in dit wat ek sê, is dit baie, baie belangrik, al hoe jy gaan weet, of dit wat uit my mond uitkom, van God afkom, is wanneer jy met die stem van die Heilige Gees kan praat, en jy kan met God in jou hart, kan jy met God 'n verhouding hê, dan sal jy absoluut besef, en ek sê vandag vir jou, so waar al God in die hemel is, dit is nie die rigting, daar is nie vrug en seën op daai rigting nie, omdat dit mens gemaak is, mens besluit is, God het nie daai opdrag gegee nie, en outomaties probeer julle self, julle vertrou in julle self stel, om outomaties weg te kom van die goddeloses en die sondaars af, en outomaties die voorbeeld wat Jesus Christus vir jou kom wys, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, sy voorbeeld aan julle, hy dan juist gekom vir die siekes en die sondaars, so jy draai jou rug, en jy besluit wie gaan hemel toe, en wie is, goed vir jou, genoeg vir die hemel, en wie nie, jy maak die oordeel straf en vergelding, verstaan, jy wil God se werk doen, en dit is waar die groot probleem lê, en dit outomaties, dit wat ek sê, kan jy natuurlik ook met die woord van God, met die stem van God, gaan staaf en bevestig, nou,
Hier is baie, baie dwaalleer. Hier is baie, baie misleiding hier buiten. En alles waar dit vandaan kom, is omdat mense hulle self in die geestelike beroep van God opgeroep het, en God het hulle nooit geroep. Hulle het hulle self in die posities geplaas. Mense wat hulle self oproep, en die Heer het hulle nooit opgeroep. En automatisch ook leierskap. Verstaan jy, mense stel hulle eie leiers aan, hulle hardloop achter politieke partij aan, dat hulle nooit vir God gevra, wat 'n politieke partij moet ek stem, Here? Is daar 'n geestelike leier wat u naam vereer, wat ons kan gaan stem, en daai politieke partij ondersteun? Nee, verstaan jy, ons mense doen dit, ons stem vir 'n persoon, omdat hy dieselfde velkleur as jy het, en omdat hy dieselfde taal praat, as wat jy het, en dit is waar baie van ons sogenaamde christene totaal en al verloor. Nou, baie, baie belangrik, valse leiers, politieke partye en ikone, ons weet, dit is wonderlik om te sien, as jy deur God se oë kyk, hoeveel mense wêrelds optree, hulle self oproep, hulle self, almal is nou leiers, en almal wil voorstap, en ek kan vandag vir jou sê, as een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat, en dit is die keuse wat jy as mens maak, of jy 'n Christen is of nie, as jy keuse maak om agter mense aan te hardloop, en jy dit nie gestaaf en bevestig, met die stem van die Heilige Gees, of jy op die regte pad is nie, dan gaan jy heel moontlik in 'n gat val, en automatisch gaan het jou moeilik te laat wees, as jy natuurlik in 'n gemors ingelei word, in 'n gat ingelei word natuurlik, en wat Satan jou tot 'n val bring, maar automatisch, ek wil vandag vir julle sê, om terug te beweeg na Julius Malema toe, as ons sien die tye van Eugene Terblanche, ek kan onthou nog op die televisie hoe Julius Malema en hulle al sy navolgers in die moeilike tyd wat Eugene vermoor is, flenters gekap is, hoe het hulle mense uitgetart, hoe het hulle ons bespot en uitgelag en hulle self verlekker en dit wat gebeur het. En selfs in die moeilike tye vir die gesin en familie, selfs vir ons as bevolkingsgroep, het hulle geen respect vir ons gehad. En so, wat ek probeer vir julle sê, is dat hierdie uittarting van Julius Malema, kom ons nou al 'n lang pad saam. En ons weet, hy was eers ANC jeugleier, en automatisch toe hy daar wegtrek, toe hy weer 'n ander vendetta, wat is sy eie politieke party. Maar weet jy wat, automatisch, het hy nog altyd 'n probleem met wit mense gehad, en ja, sy kleer het totaal en al uitgestraal vir almal om te sien, maar ja, automatisch moet jy hom kyk in vlees, en dan natuurlik ook, kyk die manier hoe hy operateer, die EFF, Julius Malema en sy span, sy EFF politieke party bou, natuurlik op die ANC se foute, ons sien het, daar waar ANC foute maak, daar is hy natuurlik om dit uit te byt en politieke punte op so 'n manier te verkry, en dan natuurlik, baie belangrik, Julius Malema en nog baie ander politieke leiers, ons weet die leier Adile van Blackland, First Land, ons weet nie net Julius Malema, selfs hy ook, hoe gebruik hulle die wit man en apartheid, om op ander te trap, om bo uit te kom, verstaan jy, en ja, op die oomblik is ons leierloos, en ons is mislei, ons het nie leiers in hierdie land, en ek sê dit met baie respect, ek wil dit wees, jy, ons het nie leiers in hierdie land, wat met wysheid praat en optree, nie, hulle praat van ons mense, my mense, jou mense, terwyl ons God, wat hemel en aarde skaap, wat op die troonstoel sit, alles en almal geskaap het, hierdie is alles tekens, van slegte leierskap onder ons mense, en selfs onder wit, brein en swart mense, ons sit as wit bevolkingsgroep, met die rug teen die muur, verlang in ons bestaan in Suid-Afrika, is Julius Malema baas oor ons, en verneder ons, en bespot ons, en dit is asof ons sit met die mond vol tanden, en ons het nie antwoorde, om op te staan, in die regte richting sê, en daar is 'n doel en 'n rede, hoekom hy ons so verneder en bespot, en ek kan vandag vir jou sê, ja, hy bou emosies op, en daar is baie mense wat allerhande wraak en haatgedagtes in hulle harte het, en God sien dit, die woord sê nog net daaraan gedink, dat jy klaar gesondig, en God weet wat in jou hart aangaan, daar is soveel mense wat hom vervloek, hom sleg sê, beskinder, wat enig iets in hulle vermoë sal doen, om uit die weg te ruim, en wat hom haat, verstaan jy, en dis automatisch, omdat Satan julle blind en doof maak, omdat julle natuurlijk heel moontlik met 'n dwaalleer verkondig is, met 'n halwe waarheid verkondig is in julle kerke, en ja, hy Satan speel kat en muis met julle, maar ons kom nou daarby, ek wil vandag vir julle sê, dat
Ons, as ek praat van wit mense, dan praat ek vandag, juist omdat Julius Malema so gemakkelijk altyd vel kleur by al sy aanvalle rug, dan praat ons vandag van die wit mense. Ons sit op sak en as, en hy verlekker om dat self, want vir die eerste keer is die bal nou in hulle hande, hulle die mag in die hand, om te domineer en te dikteer, en ons hande is afgekap. Jy kry so hier en daar, een paar dwaase mense wat wil oorlog maak en wapens rig en oorlog maak en punt nommer 1, dit kom nie van God af en punt nommer 2, gaan jy jouself baie, baie sleg vastloop, nie net met Suid-Afrikaanse regering, maar ook met die internationale regering. Dis is natuurlijk hoekom jy so bespot en uitgetaard word en geterg en uitgelaag word, want dis wat meneer Julius Malema natuurlijk wil hee, hy en sy politieke partij, die EFF, en baie van die ANC-leiers ook, hulle probeer hulle self net te front gooi, so dat mense nie sien wat regtig binnen hulle harte aangaan nie, maar God ken die achterbaks uit die slimsheid, verstaan jy wat die mense optree, en God ken die hart van die mens, en dis hoekom vir hulle self kan hulle lieg, vir ander mense kan hulle lieg, verstaan jy, hulle kan nooit in hulle lewe sal hulle vir God lieg nie, God ken die hart van die mense, God weet wat in donker kamers en agtergeslote deure aangaan, definitief, maar ek wil vir julle sê, dagliks hoor jy hoe skree die mense van saam staan, maar daar is geen vrug en steen op die manier hoe ons mense praat, lewe en optree, en hier praat ek spesifiek van die wit mense, aan die een kant is dit Here, Here, en julle is die Christen, en julle is die lamp vir die wêreld, julle moet julle lig laat skyn, maar weet jy wat, net as dit julle wil gaan, as dit julle wy gaan, as, vertel jy, as enige iets julle een gat in julle pad het, dan kom die lelikheid julle uit. Verstaan, julle wil vrug en steen, julle wil saamstaan, maar die een kant is julle Christene, maar kyk hoe praat julle, kyk hoe tree julle op, kyk hoe hartlik is julle harte. En dit is waar die probleme inkom. Jesus Christus omkom leer, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie. En dis die haat wat deurkom in hoogmoedigheid, eie ek en trots. As ons net kyk na meneer, kom ons vat een voorbeeld, meneer E.W. de Klerk. Ek bedoel, baie mense het hulle sienings en hulle voel baie, baie sleg oor E.W. de Klerk. Hulle het baie lelike aantuigings en hoe hom vervloek en sleg maak. Maar die Here sê vir jou, as jy dan so oprechte Christen is en jy is foutloos, dan kan ons mos nou vir jou skinkbord vol klippe gee. Jy gaan heel moontlik nie vir E.W. de Klerk met klippe kan gooi nie, want jy is natuurlik perfek en jy hoor die Here se stem en die Here leer vir jou in sy woord volgens jou Bybel om mense te haat en te vervloek en te sleg te maak en te beledig, want hy nie daar is om onsself te verdedig nie. Vertel jy nou die woord wat God vandag vir jou gee, meneer, is Matteus 6 vers 14, 15. Die Here sê vir jou, as jy ander mense kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Maar weet jy wat, jy kyk deur jou oë na die wêreld en jy kyk nie deur God se oë na die wêreld en jy verstaan nie wat die Here in 1994 in hierdie land kom doen nie. Maar outomaties, as jy nie die stem van God kan hoor, gaan jy heel moontlik in geloof met jou perde en jou osse waar oor die drakensberge trek, reg in eie hande probeer neem, en dan op die einde van die dag sal jy achterkom, die dag wanneer God se vrug en seën nie oor jou is nie. Ek kan ook in geloof, ek lewe baie na by die Here, ja, ek kan vandag vir jou sit by my swembad en ek kan vir jou sê, kom kyk hoe sterk is my geloof, ek is 'n Christen, en as ek oor die swembad loop, dink jy gaan oor die swembad water loop, ja of nee? Nee, ek gaan nie. Maak nie saak hoe sterk my geloof is nie, weet jy hoekom? Want God het my die opdrag gee nie, dit is God se wil, en dit is die God se wil nie. Gaan kyk na enige leier in die Bybel, die mense wat opgetrek het vir oorlog, wat groot oorwinnings behaal het, hulle het alles, hulle opdragte van die Here afgekry, en hulle het natuurlik gehoorsaam opgetree. So ek wil vandag vir jou sê, dat jy is totaal en al, van die pad van waarheid af, en jy totaal en al mislei, en die Here sê, as jy ander mense kan vergewe nie, kan God jou in elk geval nie vergewe nie, so ek weet nie van jou nie, ek wil graag vergewe word, vir die foute wat ek ook maak, want niemand van ons is perfek nie, niemand van ons is roubore nie, maar al hoe dit gebeur, as jy natuurlijk ander mense vergewe, vir die leed wat hulle aan jou gedoen het, dit is nou natuurlijk, as jy met wysheid praat en optree, en by God gehoor het, dat die persoon is die slegte persoon in jou lewe. Vertel jy, baie keer kyk jy een oog lopend deur jou eie oë, jy luister na jouself, na ander mense, na politieke partye en leiers en ikone, en Satan maak jou blind en doof, jy kyk jy deur God se oë nie, jy kan nie met God praat nie, en automaties wil die Here jou eindelijk, jy beweeg noord, en God wil jou eindelijk oë sê, maar omdat jy nie ore het nie, en dat jy jou ore uitleen aan allerhande mense, wat dink hulle self God hier buiten, is jy totaal en al op die verkeerde pad, en ja, Satan is uit en uit, daar om jou tot die val te bring en jou moet ek jou siel te wen. Dit is wat Satan daarom deur wil bereik. Nou automaties
Daar sal nooit vrug en seën wees op die manier hoe julle praat, lewe en optree nie. Saam staan sal daar nie wees nie, want daar is geen vrug en seën nie, omdat baie leiers wat hulle self oprig, nie deur God geroep is nie, en outomaties probeer hulle punte en guns by die volk, hulle volk, die boerevolk wen, deur die hele wêreld te wys hoe goed hulle is, en alles wat hulle doen, moet die hele wêreld natuurlik sien hoe goed hulle is. Die woord sê, die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. Verstaan jy? God kyk wat in jou hart aangaan. So outomaties, Luister baie mooi, en ek weet, baie mense gaan nie hou van wat ek sê vandag nie, maar as jy opstandig raak en rebelleer, wil ek vandag vir jy sê, moet nie die voice note afsit nie, want dit is wat Satan wil, hy wil hê, jy moet nou stop, jy gaan sien, ek gaan die skrifte, ek gaan jou heeltemal die echte suiwer evangelie van Jesus vandag op die tafel sit, en ek gaan jou wys om die ware vyand te identificeer, skriftuurlik, uit die woord van God, baie, baie belangrik. Kom, ek vertel julle vandag iets, en luister baie mooi na my. Ons word vermoor, ons word gehaat, ons word verkrag, ons word besteel, ons word verdruk, deur wie weet ons allemaal natuurlijk, alright, ons sien hoe gaan het hier buitenkant, maar niemand van julle, maak nie saak wat die politieke partij dit is nie, maak nie saak wat die praktijk en instantie dit is nie, niemand vraag, hoekom laat God dit toe nie? My liewe broer en sister, God sê dan in sy woord, dat die, verstaan jy, hy sal jou bewaar en beskerm, sal engele uitstuur om jou te bewaar en beskerm, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie, die Here sê, jy sal lekker slaap, misdaad sal jou nie tref nie, daar sê die Here in Psalms 121, hy slymer nie in nie, hy slaap nie, hy bewaar en beskerm jou, verstaan jy, die woord sê, geen wapen sal teen jou smeel, want er geen haar sal van jou kop afval, so nie wil van ons hemelse Vader, nou vertel jy vir my, as jy dan dink jy is reg, wat sê die Heilige Gees vir jou? Vra vir jouself vandag die vraag, ons sien hoe gaan dit rondom ons, ons sien hoe word ons bespot en uitgetart en uitgelag en vervloek en van 'n grap gemaak en bespot. Wat sê die Heilige Gees vir jou? Vra vir die Here, hoekom laat die Here dit toe? Ga vra vir jou vandag die vraag, stop alles waarmee ons besig is hier om ons en vra vandag vir jouself, hoekom? Laat die Here dit toe. My liewe broer en suster, daar is 'n doel en 'n rede vir alles. En ek kan vandag vir julle sê, ons sien hoe hardop sekere praktyke en instansies dag en nag met Julius Malema hof toe en dag en nag waar ons ons kinders tantrums gooi binnen die hof en kaste en kaste vol geld op Julius Malema mors, waar jy daai geld baie beter kan benut, om vir mense wat die kos, wat die dak oor hulle kop, wat die klere het nie, om vir daai mense te voorsien, en 'n voorbeeld te stel, en hulle self nie besig te hou, en daai ou kos te gee, vir waarmee hy besig is. Jy sien, nie, op die einde van die dag, julle speel die man en julle speel nie die bal nie. As ons nou kyk na die rugby wedstryd, baie mense speel die man, en hulle speel nie die bal nie. Nou die man is die persoon, dit is Julius Malema, wat is die bal? Is natuurlik dit wat in sy hart aangaan, die duivel. Verstaan jy, baie mense speel God se skepingswerk. En dit is outomaties, hoe meer julle om wêrelds optree, om hof toe vat en om vervloek en sleg sê en haat en bespot en al, hoe meer krag julle die vyand in om. En dis hoekom nou al van voor 2010, met Eugene Terblaan se dood en alles, sit hierdie man en hy is julle baas en hy maak julle bespotlik en hy lag julle uit. En hoe meer julle om vervloek en haat, hoe meer kragtig julle vir hom. En dis hoekom hy natuurlik nie tot 'n val kom nie. Natuurlik omdat julle die verkeerde pad draf, na die verkeerde mense luister en dis hoekom julle mislei en se verlei is en daar geen vrug en seën is op die pad wat julle stap en dis hoekom julle magteloos is en op sak en as sit. Definitief. Nou, jy het 'n godsdienstige reg natuurlik om van my te verskil. Jy is meer as welkom. En ek maak het baie, baie duidelik vandag. Luister mooi wat ek vir sê. Ek, Koert Jordaan, is niemand se leier nie. Niks, ek stel nie belang om 'n leier te wees nie. Julle sien nie eers my foto op hierdie video nie. Daar's net een leier. My liewe broer en suster, luister baie mooi. En ek praat hier met wit brein en swart mense. Daar's net een leier en sy naam is Jesus Christus. Daar staan geskrywe in die woord van God. Matteus 23 vers 8 tot 10. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Nou luister hier. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want net een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want net een is julle leier, die Christus. So daar word oor en weer dag en
nacht beklei, wie is die leier, wie is die leier van die volk, wie gaan voorstap, terwyl die Bybel, as julle dan Christen is vir julle hart en duidelik sê, daar is net een leier en dis die Christus, julle moet na God sy stem kan luister, sy stem kan hoor en die Here deel maak van die besluite wat julle maak hier buitenkante, dis waar baie van julle dit mis, omdat julle mislei is en natuurlik in sondes vastgevang is, totaal en al mislei met dwaalleer en valse leerstellings met die halwe waarheid bedien is, nou, wie en wat ek is, wat my naam is, maak nie saakie, dit is die woord van God wat vandag uit my hart uitkom wat saak maak, ek prys die Here vir die geleentheid en die voorreg, verstaan om hierdie woord te spreek, daar staan geskrywe Matteus 11, 25 en 26, daar die tyd het Jesus sê, luister baie mooi, ek prys u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge van slim en geleerde mense verberg het, en dit dan eenvoudiges bekend gemaak het, ja Vader, so was dit die genadige bedoeling, jy sien, ek is nie geleerd nie, ek het nie geld nie, ek is nie een deel van een politieke party nie, en ek het ook nie my eie kerk nie, want al het, verstaan jy, al kon ek gaan leer, was daar nooit eindelijk rarig finansies om verder te gaan studeer, en omdat ek nie kan gaan leer vir die theologie, sluit dit my totaal en al uit, om deel van een kerk te wees, verstaan jy, automatisch, omdat jy nie finansies, omdat jy nie deur universiteit geleerd het ontvang nie, is jy nie goed genoeg om te praat vir die Here nie, dis waar die Here jou gebruik, daar waar ander mense afkyk en hulle dink jy is sleg, jy is die gemor van die wereld, die Here like om daai type mense te kan werk, dienaars wat bruikbaar en diensbaar is vir die Koninkryk van God. Nou ek wil vandag vir julle sê, luister baie baie mooi na my, ek geef vir julle, die Here wil, ek moet julle net hierdie 4 of 5 voorbeelde gee, in die woord van God, van die val van hoogmoediges, dis dit, die Here geef vir julle die manual, die Bybel is julle fundament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan ontvang, nou automatisch, as jy dan een kind van God is en jy is een baie groot Christen, dan moet jy mos nou weet waarvan ek praat en dan moet julle mos nou die Bybel volg, die Here wys mos vir jou, hoe werk dit in die Bybel, nou die eerste voorbeeld wat die Here vir my geet om vandag vir julle te na die tafel toe te bring, een voorbeeld van iemand wat hoogmoedig is, wat tot die val gekom het in die Bybel, is natuurlijk die Farao in Egypte, Exodus 5 tot 14, van die Farao wat, ons weet, hoe hy kat en muis met Moses hulle gespeel, hoe hy deur moeilike 10 plaat het hy gegaan, wat God sy hart versag en sy hart verhard, en hoe op die einde van die dag, wat die Israeliete uit Egypte getrek het, sonder om 'n wapen op te tel, is dit nie wonderbaarlik nie, is dit nie 'n wonderwerk, hulle trek daar uit, sonder om 'n wapen op te tel, dit is ons God, en God was daar deur verheerlik, vir God, is absoluut niks, maar niks onmoontlik, maar dis wat julle mis, verstaan, julle stel julle vertroue in julle wapens, en julle maak ons God piep, piep, klein, daar is nog een voorbeeld, 2 kronieke 20, gaan lees daar so, daar is Josafat, wat hy bang geraak het vir die vijand wat hom wil aanval, en hoe die engel van die Here self ingetreed, en daar julle vijand tot die val gebring het, en sonder dat hulle een wapen opgerig het, julle sien die Bybel is vol voorbeelde, maar omdat ons mense ons vertrouwen ons self stel en ander, dis hoekom ons sit waar ons is, ons gaan soek ons hulp by alles en allemaal, behalwe by God, en dis hoekom ons in hierdie gemor sit waar ons sit, en ook dier die dwaalleer en die halwe waarhede wat in die kerke bespreek word, daar is soveel verdeeldheid, ons dien een God en een Bybel, kyk hoeveel verskillende kerke is hier buiten, verstaan julle, dis die rooi ligte, jy moet partykeer bietjie begin vra, die Here praat hard en duidelik in die woord, 1 Korintië 1 vers 10, waar die Here sê, daar moet nie verdeeldheid wees, tussen ons nie, ons het dan een lichaam, as een lid lei allemaal saam, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook hier die nees, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, maar ons kom nou daarby, kom ons gaan verder, ons weet wat daar met Farao gebeur het, met Moses hulle wat hy daar uitgetrek in die 10 pla, en dan automatisch nog een voorbeeld wat die Here vir julle gee is, koning Balak van Moab, verstaan jy, nummerie 22, ons weet daar het hy vir Bileam gekry om die volk Israel te vervloek, en hoe God vir Bileam sy tong geslaat, in plaas wat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseen, en automatisch het koning Balak op so'n manier ook tot die val gekom, automatisch, verstaan jy, wat hulle ag hulle self hoor as die ware God, God kyk na sy kinders, en dis automatisch omdat ons na die verskillende stemme luister die buitenkant, dit is hoekom ons op 'n dwaalspoor is, en dis hoekom daar soveel verdeel tyd is, tussen ons mense, nou baie belangrik, nog een voorbeeld wat die Here my gee is, Goeie die Filistijn, nou baie belangrik, wat vir Saul en vir David en Godse volk uitgetart en bespot het, ons sien, hoe word ons vandag uitgetart, en verstaan my baie, baie mooi,
Nie elke wit man is jou broer nie. Nie elke persoon wat jou taal praat is jou broer nie. Die woord sê Matteus 12 vers 46 tot 50. Wie is jou moeders? Wie is Jesus se moeder? Wie is sy broer? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. En dit is waar jy moet pas op. Verstaan jy, baie mense dink die wit volk is die volk van Israel. Hulle is God se wit broodjies en hulle stoomroller oor enige mens wat oor hulle pad kom en dis net daar waar jy dit totaal en al mis. Totaal en al. Omdat jy deur menslike oë kyk, omdat jy kyk na die geskiedenis en jy kyk jy deur God se oë. Maar ons kom nou weer daar. Ons weet outomaties het die Here vir Dawid gebruik om natuurlik vir Goliat ja, totaal en al tot 'n val te bring om dood te maak 1 Samuel 17 en dan natuurlik 'n skrifgedeelte in die woord van God wat ek verskriklik mal is oor en dit is Sanherib van Assirië en sy hoofadjudant wat koning Hiskia beledig en die God van Israel Juda gelaster het. Dit is nou 2 Konings 18 en 19. Nou doen jouself vergins. Hy gaan kyk hoe daai man vir koning Hiskia kom uittart en bespot en van God 'n bespotting gemaak. Hoe het hy ook gedink hy's 'n meneer en op die vir dag hoe die Here hom uitgesort het. Verstaan jy, die Bybel is vol voorbeelde, maar omdat ons mense nie belangstel om te luister wat die woord van God sê, dis hoekom ons in die gemors sit wat ons sit. Outomaties wat ons stel ons vertrou in onsself en in mense en ons luister na alle stemme en alles behalwe God. En dan die volgende voorbeeld wat die Here vir julle gee is koning Asjeferos se hoofambtenaar Haman wat vir Mordegai en die Jode wou doodgemaak het. Dis nou Esther in die boek Esther in die Bybel hoofstuk 3 tot 9. Dis hard en duidelik hoe God die aanslag van Haman op die Jode en op Mordegai totaal en al geswaai dat dit op sy eie kop afgekom het. Ons weet hoe's Mordegai, verstaan jy, hoe Haman hom gehaat, hoe hy 'n galg opgestel om vir Mordegai dood te maak en outomaties toestemming te kry van die koning om natuurlik die Jode totaal en al te verwoes en totaal en al uit te roei en hoe die Here totaal en al deur profetes en Esther totaal en al ingetree deur daai vrou wat sy 3 dae gevas het sonder om iets te eet en te drink wat hulle saam gebid het wat die Here vir hulle die oorwinning gegee het. Jy sien die Bybel vol sulke voorbeelde, maar ons mense wil nie luister nie. Vertel jy, ons sit ons geloof mos in wapens en allerhande leier wat hulle self oproep en wat nie deur God gestuur is terwyl die Bybel vol van voorbeelde is. Maar ja, kom ons gaan verder aan. Nog 'n voorbeeld wat die Here vir julle gee is koning Nebukadneser van Babel in die boek Daniël. Jy kan lekker daar gaan lees wat die Here met hom gemaak het. Hy het homself geag, alles wat hy bereik het in die lewe is alles deur sy goeie toedoen en hy het homself geprys, homself eintlik op die einde van die dag veraf God en toe God vir hom van die wolke af kom neersit op die aarde en hy het op die harde manier geleer en op die einde van die dag, die woord sê elke knie sal buig, elke tong sal bely dat die Here God is en hy het dit op die einde van die dag gedoen. Al die eer vir die God van die hemel gegee, die drie-enige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Kom ons gaan aan. Nog 'n voorbeeld wat die Here hier gee is natuurlik koning Darius se ministers en goewerneurs, generaal wat alles in hulle mag probeer het om Daniël dood te maak. Ons weet in die boek Daniël deur hom in die leeukuil te gooi. Hulle eie bose plan het op die ou einde op hulle eie koppe afgekom. Daniël 6. Gaan doen jouself 'n favor. Gaan lees bietjie daar. Verstaan jy, dis hoekom die Bybel daar is. Dis jou fondament, riglyn en kompas. Dit is die lig vir die pad wat ons moet stap. Verstaan jy, dis wat die woord sê. En nou baie belangrik, amper klaar. Dan natuurlik Paulus van Tarsus, wat natuurlik Stefanus se dood goedgekeur het, wat die Christene vervolg het en toegesluit het. Ons weet hoe hartig en hoogmoedig was hy. Hy het gedink hy doen reg. Hy is op die regte pad, net soos baie van julle ook dink julle is op die regte plek. En op die einde van die dag het die Here die mat onder sy voete uitgeruk. En God vat 'n man soos Paulus. Luister baie mooi. God het hom opgeroep om vir hom 'n volk onder die heidene nasies vir hom bymekaar te maak. Verstaan dit baie mooi. En outomaties vat die Here hom en binne 3 dae gemaak die Here om een van die grootste apostels in die Bybel. En dis wat ek vandag vir jou sê, binne 3 dae verander die Here hom tot voordeel van sy koninkryk. Wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here vir president Cyril Ramaphosa doen? Wat kan die Here vir meneer Julius Malema doen en vir almal wat sulke haatlike harte het, wat wil moer in hulle harte? Verstaan jy? Verstaan jy wat die hart van vol is loop die mond van oor? Verstaan jy, 'n boom word aan sy vrugte geken. Ons kom nou daar. Ons kom nou daarso. Nou kom ons gaan verder aan.
Nog een voorbeeld in die Nieuwe Testament is koning Herodes in Handelinge 12 vers 20 tot 25. Doen jouself 'n guns, gaan lees daar. Mense het hom as God aanbid, hulle het hom aanbid nê, en die engel van die Here het hom het Herodes getref en hy het in mekaar gesak. Hy is deur wurms verteer en het gesterf omdat hy nie die eer aan God gegee het. Jy sien nê, daar is 'n doel en 'n rede. God haat hoogmoedigheid. Spreuke 6, gaan lees daarsel. God haat hoogmoedigheid en dis seker natuurlik, dit is outomaties ook die rede hoekom Satan en sy bose magte uit die hemel uitgewerp is, omdat hulle teenoor God in opstand en hoogmoed gekom het. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie, en Vader het hom natuurlik uit die hemel uitgewerp, en soos 'n bliksemstraal het hy en 'n derde van die engele op hierdie aarde neergeval, en ja, hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en jou saam in die verderf in te trek. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oorgestoon. Dit waar geloof inkom. Jy sien, jy glo in die Heilige Gees, jy die Heilige Gees sien. Nee, jy kan nie die Heilige Gees sien nie, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe, maar omdat jy melk drink in jou geloof en nie vleis eet in jou geloof nie, verstaan jy dit nie, en Satan maak jy natuurlik blind en doof vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Ons kyk na 'n man, hier het ek nou vir julle baie voorbeelde gegee van hooghartige mense, hoogmoediges wat tot te val gekom, wat op ander mense probeer trap het om bo uit te kom, en hoe die Here die oorwinning vir sy kinders gegee het. Verstaan jy? So, ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk vandag na 'n man soos Julius Malema, wil ek vandag vir jou sê, sy val is klaar geboek, dis net 'n kwessie van tyd, maar hoe die Here dit gaan doen, verstaan jy, of hy geestelik gaan val en of hy vleeslik gaan val, is alles in die palm in die hand van God, maar verstaan jy, as jy op ander mense trap, die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, maar dan moet ons ook reg en goed optree en die voorbeeld volg van dit wat die Seun van God, die Christus vir ons, deur die woord van God, hy is ons rolmodel, dan moet ons begin doen wat die Bybel vir ons sê om te doen. Verstaan jy, nie wat mense sê en allerhande politieke leiers en partye en ikone wat dink hulle self God en alles vleeslik kyk deur hulle eie oë, hulle kyk nie deur God se oë nie. Dis waar hulle probleme lê en dis hoekom Satan hulle een vir een oplyn vir 'n absolute groot val hier buite, definitief. Ek wil vir julle sê, onthou elke mens wat jy voor jou sien, of hy 'n Japanees is, of hy 'n Duitser, of 'n Amerikaner is, of hy 'n boer is, en of hy 'n Khoza is, of hy 'n Zulu is, of hy 'n Brit is, elke mens wat jy voor jou sien, man, vrou of kind, het 'n siel, 'n gees en 'n vlees. Ek sê dit weer, siel, gees en 'n vlees. Alright. Nou baie belangrik, 'n boom. Jesus Christus het vir julle almal kon leer 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. So as jy kyk na meneer Julius Malema, die manier hoe hy praat, die manier hoe hy allerhande haat en wraak en onvergewensindheid en leuns oor hierdie land uitspoeg, die manier hoe hy mense hanteer, die manier hoe hy mense hoe kan ek sê, opruk om ander mense dood te maak, en jy praat van oorlog en bloed en vat reg in eie hande, hy het geen respek vir die huidige regering, hy maak net wat hy wil, want hy dink hy is in elk geval God, en soms kom het vir my half voor of hulle hande vat en of hulle geniet wat hy doen, verstaan jy, dis asof hulle mekaar opblaas om te kan kry wat hulle wil, maar anyway, op die einde van die dag, 'n boom word aan sy vrugte geken. Nou kyk jy na daai man, kyk na Julius Malema, sê jy gou vir my, wie is binne hom, is Satan in hom of is Jesus binne hom, sê gou vir my, jy kan jou eie antwoord maak, verstaan jy, outomaties, ons weet, dat die manier hoe hy optree, dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie, baie, baie belangrik, nou, verlang, luister baie, baie mooi, drink hy koppie koffie, drink hy daai koppie tee, luister hard, luister mooi na my, wat ek vandag vir julle sê, dis God, dit gaan nie oor Koert se opinie, gaan nie oor jou opinie, of oor Satan se opinie, dit gaan alles vandag hier, oor die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van David, God van Israel, dit gaan oor sy opinie, baie, baie belangrik, luister baie mooi, verlang, tart Julius Malema ons uit, hy tart ons uit, verlang bespot hy ons, verlang beledig hy ons, hy en nog baie ander is vir baie omgekrapte emosies en gevoelens verantwoordelik, definitief, maar in elke ras of bevolkingsgroep sal jy mense kry wat 'n ander haat, en dis definitief so, jy kry goeie en slegte wit mense, dis die waarheid, jy kry goeie en slegte bruin mense, jy kry goeie en slegte swart mense, God het ons almal baie baie lief, want hy is immers die skepper van hemel en aarde, definitief. Nou, baie belangrik,
Ek was ook 'n rassis en baie mense wat 'n pad saam my stap saam my so ken. Voor ek tot bekering gekom het in 2013, was ek 'n absolute groot rassis. Ek het alles deur my oog gekyk. Ek het hulle gevloek, ek het hulle gehaat, ek het hulle geslaan, ek het hulle bespot en vervloek. Ek was selfs tot by regse vergaderings. Ek sal dit nooit vergeet nie. Baie mense wat vandag na my voice note luister kan daarmee verinsalig en weet hulle was saam met my daar wat ons by daai vergaderings was. En weet julle wat? Ek sal dit nooit vergeet, ek was eendag in Pretoria, ek dink dit was Sinnewil, was ons daar so by 'n saamtrek, en ek kan vandaar veel toe, toe ons daar klaar is, ek stap by die saamtrek uit, toe die Here my oë oopgemaak, toe begin ek die ware vyand sien vir wie hy werklik is, en ek begin deur God se oë na die wêreld kyk, en ek wil vandaar veel sê, vandaar was ek nooit ooit weer dieselfde nie, ja, so ek was ook 'n rasis, voor ek tot bekering gekom het, maar tot ek besef het, dat elke persoon is deur God geskape, siel, gees, vlees, verstand en hart, elke afdeling van 'n persoon se lewe is in die palm van die hand, en outomaties beklei ons mekaar, ons beklei ander, ons kom nie by die ware vyand uit nie, definitief, nou, wit mense is vir baie, baie hartseer verantwoordelik, en ek stem saam, daar was baie, baie ongeregtigheid ook, in die dae van apartheid, maar apartheid was nie net sleg nie, verstaan jy, ek wil vir jou sê, ek weet, daar was baie hartseer ook, en baie mense het hulle haat en rasisme op ander kleur mense uitgehaal, ek verstaan het, en daarmee stem ek saam, maar ons moet luister, ons word beskuldig, van ons het swart mense slawe kom maak, baie belang, luister mooi, dit is wat Julius Malema van die verhoog afspoeg, ons het van swart mense slawe kom maak, nou met alle respect, luister mooi wat ek vandag vir julle sê, wie het die werk gesoek, wie het werk gesoek, wie het self besluit om die werk te vat, te doen of te aanvaar, om 'n lewe te maak vir hom of haar en hulle kinders en hulle families, was dit nie swart man self nie, jy maak dan self die kees om aansoek te doen vir die werk, of het op 'n plaas is, of het 20, 30, 100 jaar terug is, jy maak self die kees om te sê, ek soek werk, jy aanvaar die salaris, jy aanvaar om te werk, en vandag wil jy jouself jammer kry, vandag is dit die wit mense se skuld, dat jy self aansoek gedoen het vir jou eie werk, ek wil vandag vir jou sê, dat, dit was jy self wat hy besluit, verstaan jy, die mense, luister baie mooi, was dit nie die swart man self, wat self daai werk aansoek gedoen het nie, tot vandag toe, maak almal van ons witbrein en swart mense binne Suid-Afrika kies of ons eienaar van besighede of slawe van mense, dis nou werknemers wil wees of nie, maak die saak wat te kleer jou vel is nie, net soos vandag maak elkeen sy eie vrye willing kies, nie almal kan baase, direkteure, aandeelhouers, politieke leiers of eienaar wees, jy verstaan julle mooi, dis baie gemaklik om sê, julle het van ons slawe gemaak, terwyl dit op die einde van die dag jy jouself is wat aansoek doen vir die werk, jy maak jou eie kies, as die boer op die tafel sit, ek geef jou 100 rand te week, en jy aanvaar het, jy moet self die keuse gemaakt, nou hoe werk jy? Dit is baie makkelijk, jy sien die, dit is baie makkelijk as jy een oog na die wêreld kyk deur jou oog, verstaan jy, dit waar die probleem lê, nou baie, baie belangrik, ek wil net my plek kry hier so, ons het die grond gesteel, luister hier so, hy beskuldig ons het kom grond steel hier in Suid-Afrika, ons het die grond gesteel, nou ek wil vandag vir jou vraag, meneer Julius Malema, en vir allemaal wat jou ondersteun, en hulle self vir lekker, waar is julle bewyse, waar is julle bewyse, waar is julle saaknommers by die polisie, waar is julle saaknommers, waar is julle titelaktes, ja, baie van julle is geskuif na ander grondgebiede toe, dit besef en weet ek in die dae van apartheid, maar vandag wil julle julle ou grondgebied terug hê, en ook die grondgebied wat aan julle gegee is voor 1994, dit wil julle ook behou, nou, wat is regverdig daaraan, vertel julle my nou, en as ons julle dan van julle grondgebied af verdryf het, soos sekere politieke leiers, soos meneer Julius Malema ons beskuldig, dan het die 1913 wet, die Native Land Act van 1913, wat ingestel was vir privaat eienaarskap, deur swart mense wat dit verbied het, nee, die 1913, die Native Land Act, nou, dan het dit nie bestaan nie, want allemaal van julle het mos grond gehad, dis hoe julle aangaan, vertel jy so al 50 miljoen van julle het grond gehad, nou, wie gaan kyk en wie gaan vat, vertel jy, ek vertel my punt mooi, ek verstaan het nie, ek weet nie hoe julle praat en hoe julle dink en optree nie, nou wat volgende op julle agenda, vertel ons vandag, het ons huise ook gesteel, is dit nou die volgende ding wat seker jou moontlik kom, mense soos julle,
kry eenvoudig nie genoeg nie. En ek wil vandag vir jou sê, vertaai jou gerieflik, vergeet julle van julle eie regering, luister mooi, politieke leiers, wat hulle self verryk ten koste van miljoene mense wat in blikhokke bly. Julle mense, julle swart mense, die bruin mense wat vandag aan my luister, kyk hoe lewer daai mense, kyk hoe steel hulle alles leeg, in hierdie moeilike tyd van corona, hoor jy van die bedrog en die korrupsie, hulle verryk hulle ten koste van alles, en as hulle uitgevang word, as dit die witman se skuld, of dis apartheid se skuld, hulle is vir hulle eie val verantwoordelik, en dit ek wil vandag een beroep op alle swart mense en bruin mense te sien, om hierdie mense te sien vir wie hulle werklik is, want hulle soek oorlog, en daar waar ons mekaar vat, en mekaar doodskiet, en verwoes, en vervloek, en hierdie hele land op sy rug draai, dan sit hulle een kant of hulle hardloop weg, of hulle vlieg weg, want hulle bou hierdie emoties op, en hulle is verantwoordelik vir die haat, wat op die einde van die dag, uitgespreek word hier buiten kan, maar ek wil vandag vir jou sê julle is verantwoordelik vir duisende mense wat ten koste van julle in blikhokke bly, jou gerieflik vergeet julle dat ons wit bevolking ons hele land, luister mooi, jy moet mooi luister meneer Julius Malema en allemaal wat vandag met my luister, jou gerieflik vergeet julle dat ons wit bevolking ons hele land opgeoffer het en gegee het vir julle tot voordeel van samehorigheid. Ons straatname, dorpsname, stadsname word heel gerieflik verander tot voordeel van julle self. Ons beelde, ons geskiedenis, ons kultuur word dageliks bespot, verniel, vertrap, herskryf om by julle behoeftes in te pas. Op elke afdeling van die samelewing word ons verstoot en benadeel op grond van ras. Hoe bou jy aan 'n reënboog nasie as jy dageliks daarvan uitgesluit is? Vertel vir my en my landsgenote. Duisende wit mense het Suid-Afrika verlaat. Ryk mense wat 'n verskil in Suid-Afrika kon maak deur werksgeleenthede te skep, kundigheid wat staatsinstellings soos Eskom kon red, versterk en uitbrei tot voordeel van tientalle werksgeleenthede, maar dit is nie waar aan julle. Dit gaan nie oor werk vir ander mense. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Vertel, dit gaan hier oor mag. Dit gaan oor om die meneer te wees. Weet julle wat? Hier waar ek met julle praat, my vrou maak die einde van die maand klaar by haar werk, wat sy haar werk verloor. Sy het vir 'n Amerikaanse firma gewerk wat ingenieurs is. Hulle werk met kragstasies en al die type goed, amper soos Eskom se goed. En hy mense tot 12, 13 jaar het die Amerikaners hier probeer 'n firma kom bou hierso in Suid-Afrika, miljoene rande in hierdie besigheid ingedruk en probeer naam bou en probeer werk inkry. Maar weet jy wat, deur BEE en regstellende aksies, en ek weet nie wat 'n nonsens alles nie, het hierdie mense, hierdie COVID-19 was nou maar net die cherry op die koek, wat hulle sê, weet jy wat, ons kan sien waar hierdie land heen gaan, hulle onttrek uit hierdie land uit. Weet jy wat, ek kan dit nie verstaan nie. Aan die een kant vra hulle vir mense om te kom investeer, buitelandse mense om te kom investeer in Suid-Afrika, aan die ander kant jaag hulle weg. Verstaan jy, want daar moet ons voorbeeld, daar moet ons voordeel getrek word, daar moet ons 'n vinger in die paai wees met alles. Dis hoe dit werk, julle jaag julle eie investor weg, met alle respect gesê. My liewe landsgenoot, kyk hoe lyk Prasa, kyk hoe lyk SAA, Transnet, Danel, Eskom en sovoorts vandag, in die grond en bestuur en besteel. Kyk hoe lyk ons dam en ons riviere, kyk hoe lyk ons paai, ons dorpe, ons stede, munisipaliteite, polisie, ons sport, ons weermag, ons dorpe, stede, skole, grense, kyk hoe lyk ons hospitale, brandweer, ambulans, myne en sovoorts. Kyk hoe word alles geplunder en vernietig, beskadig en besteel en afgebrand. Dit is vir julle eie val en armoede verantwoordelik. Kyk hoe word die treinstasies verwoes, verbrand en besteel. Selfs treinspoor en kabels word gesteel. Ek wonder waar het alles vandaan gekom. Alles wat julle natuurlik verniet ontvang het. Julle wil eenvoudig nie vooruit gaan nie. Dit is die probleem hierso. Aan die een kant word daar skole gebou, aan die ander kant word dit weer afgebrand. Vir die res van julle lewe sal julle bak aan staan en vir ander mense in die res van die wêreld die skuld gee vir julle eie swak besluite, bestuur en keuses, behalwe natuurlik vir julleself. Gelukkig is nie almal blind en doof vir julle leuns nie. Julle mense is verarm. Afrika is verarm. Weet julle hoekom? Julle mense verarm, Afrika is verarm. Weet julle hoekom?
Omdat baie van julle betrokke is by okkultes soos voorvader geeste oproep rituele. Dit is niks anders as satanisme nie. Julle roep dooie mense op. Net soos Saul vir Samuel opgeroep het by die heks van Endor. God verafskie dit. Dit is 'n gruwel in God se oë. Lees gerus Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Daar is 'n vloek op ieder en elk van julle wat julle by hierdie valse praktyke en sonnige natuur skuldig maak. Julle sangomas, toordokters, hekse en tradisionele geneesers is niks anders as valse profete nie. Hulle aanbid alles en almal behalwe die ware God wat hemel en aarde geskape het en gemaak het. Nooit sal daar vrug en seën oor julle lewens wees terwyl julle so lewe nie. Heel gerieflik, luister baie mooi. Jou gerieflik word die goedheid van ons mense, dit is nou natuurlijk die wit mense Julius Malema, die uitreik van duisende wit hande wat anderkleurig is in hierdie land voorsien van kos, klere, werk, behuising, mediese hulp, vervoer en kundigheid, misgekyk en weggeklap. Dis wat julle doen, julle klap die hand van ons hulp weg. Waar is julle? Luister mooi meneer Julius Malema en al julle politieke leier wat hierdie die pad wat hy loop drijf. Waar is julle as julle mense vanaand honger slaap omdat julle rassehaat stook en die wit mense julle nie meer wil aansteen of julle mense nie meer wil aanstel nie? Waar is julle politieke figure? Weet julle waar is julle? Nêrens. Julle verdrink aan al julle uitspattighede. Net soos in Zimbabwe is julle rykes, julle fat cats, nêrens te sien nie. Kyk hoe lyk daardie pragtige land. Mense sal absoluut dwaas wees om vir politieke leiers soos julle te stem. Mense soos hulle dat vir julle stem maak die slang groot. Hulle gee hom kos en eendag is eendag dan draai daai selfde slang om en byt hulle. Dan pik daai selfde slang vir die wat hom groot gemaak het. Dis hoe dit werk. Meng jou met die seemels of vrie varke jou. Kyk waar het Zimbabwe se slang omgebring. Daar is absoluut niks van daai pragtige land oor nie. Mense, ons kyk na 'n land wat deur 'n diktator en sy alibis verwoes en vertrap is. Die kosmandjie van Suid-Afrika, van Afrika. Wie betaal die prys? Al die mense van Zimbabwe, wit, bruin en swart. Daar is geen wenner op die manier hoe hierdie mense dink of praat nie. Demokrasie is totaal in al 'n vervalle systeem. Tyd vir terugdraai na 'n ware, lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Ons moet julle vergoed, vir skade, vir vergoeding van apartheid. Dit skree van jou troonstoel af, daar is ons Seneca, maar heel gerieflik vergeet julle hoeveel belasting ons betaal tot voordeel van die ANC regering. Geld, belasting, hardwerkende sweet wat deur julle regering verkoos besteding gemors word. Kindertoelaas van miljoene rande word maandeliks uitbetaal aan jong meisies, vrouens met babas buite die huwelik van onbetrokke paas wat nie hulle eie verantwoordelikheid kan nakom nie. Verder word studente voorsien met studiebeurse en finansiële toelaas. Baie van ons betaal vir julle elektrisiteit. Hoekom? Want julle is agtergeblewendes wat daaglik bakkan staan en te lui is om te werk. Julle wil alles verniet hê. Baie steel eerder, dis makliker en vinniger. En as julle nie kry wat julle wil hê nie, dan tooi en verbrand julle alles. Ek weet nie hoe belê mense in 'n land waar dit so gaan nie. Jy moet totaal en al van jou kop af wees. Jy moet hardop wees vir besigheid. Kom ek vertel julle vandag iets. Luister baie mooi. Ons kan al die plaas in Suid-Afrika vir julle op 'n skingbord gee. Julle sal dit ook alles in die grond en bestuur en verwoes. Hoekom sê ek so? Want julle track record spreek van self. Dit spreek boekdele. En wie gaan die prys betaal? Julle eie mense, gewone mense soos ons, wat deur julle leens mislei en misbruik word. Heel duidelik weet julle nie hoe lyk hongersnood nie. Kyk hoe lyk die plase wat julle klaar opvang het, soos byvoorbeeld die plaas by Wilde Aals in Bloemfontein. Kaarte blaas het nou die dag julle hele babbel gebars. Daar is absoluut niks van daardie pragtige plaas oor nie. So is daar nog baie ander plase wat ook deur julle in die grond en bestuur is. Wie kry die plase? Al die fat cats. Niks anders as 'n boetie storie nie. Wie betaal die prys? Mense wat luister vir julle, mense wat glo in julle, mense wat hoop in julle. My raad aan elke wit man, bruin man, swart man, julle sal absoluut dwaas wees om vir mense soos hulle te stem. Hulle gaan julle almal vir 'n raad vat, julle misbruik en vertrap om bo uit te kom. Dit is hoe dit werk. Stel julle vertroue in God en nie in mense nie. Nou bogenoemde, dit wat julle nou sien, wat ek alles gepraat, dis nou vlees, ek nou het koerbiekie wêreld gepraat, soos baie van julle dit hou daarvan, 'n mens praat, baie mense is mos wêreld, julle geniet dit. Nou bogenoemde is alles deel
van misleiding van Satan af, om ons of julle van die echte suiwer evangelie van God afvallig te maak. Luister baie mooi, drink hy koppie koffie, moenie konsentrasie verloor vandag, want jy het nodig om hierdie woorde te hoor, of jy wit brein of swart is. Net soos by die voorbeeld die NG Kerk, hulle het 'n blik wurms gaan oopmaak met homoseksualiteit. Gister was daar 'n berig in Netwerk 24, 'n selferkende pedofiel het die NG Kerk verklaar by die Suid-Afrikaanse Menseregterkommissie, omdat hy meen die kerk diskrimineer teen mense met dieselfde seksuele oriëntasie as hy. Nou luister baie mooi, as jy wil hande vat met Satan, moet jy nie vra as die lewende hel oor jou kom nie. Julle dwaase besluite bring God se naam in oneer. Duidelik verstaan julle nie meer die geestelike aspek van ons geloof nie. Ons bid, ons pleit vir genade. Ons vergewe selfs 70x7, maar jy kan nie iemand help wat nie gehelp wil word nie. Jy moet self tot die besef kom jy het 'n probleem, jy het 'n fout gemaak, jy kort hulp. Ek gee vir julle Jesaja 5:20, Maleagi 2:17 gee ek vir vandag vir julle. God haat sonde, jy sal nooit vir God met sonde behaag nie. Daai skrifte gee ek vir julle. Ek wil vandag vir julle net so soos ek nou verduidelik het, hoe mense mislei is omdat hulle die geestelike aspek van ons geloof nie raak sien nie. Net so is baie van ons almal mislei, blind en doof gemaak. Julle sien die geestelike aspek van ons geloof nie raak nie. Jesus is ons rolmodel. Hy kom uit die hemel. Hy het ons geleer hoe om met ons vyande te hanteer op aarde, hoe om hulle te hanteer. Maar mense luister nie. Hulle eie kerk het hulle mislei, verlei en met 'n halwe waarheid bedien. Ek wil vandag vir julle sê, ons God het alles en almal geskape. Hoor jy wat ek vandag sê? Elke korrelkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daar bo, elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. Vader het hulle uit die hemel uit gewerp en soos 'n bliksemstraat hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, hulle is hier tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en jou saam met hulle in die verderf en die hel in te trek. En ek sê vandag vir julle, moet dit nie toelaat nie. Hoor die woord van die Here. Wees julle ware vyand. Gaan vat jou Bybel. Ek gee nie om watter vertaling jy lees nie. Vat jou Bybel, lees Efesiërs 6:12. Wat is jou ware vyand? Wie is jou ware vyand? Daar sê die woord, die vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die vel, wit, vleeslik, vel en bloed nie, maar die bose mag buitekant. Verstaan jy? Dit wat uit die persoon uit manifesteer. Dis hoekom daar 'n siel, gees en 'n vlees in elke persoon. 'N Boom word aan sy vrugte geken natuurlik. Nou baie belangrik, julle glo in die Heilige Gees. Kan julle die Heilige Gees sien, ja of nee? Nee, julle kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou net so kom Satan al sy bose magte ook na julle toe. En verstaan jy, julle kan dit nie sien nie want julle geestesoog is toe. Baie van ons kan dit nie sien want ons geestesoog is toe. Maar dit is waar geloof inkom. Verstaan jy baie nou, wat leer die woord ons? Wat leer Jesus ons? Nou gaan ons geestelik kyk. Ek het nou lekker vleeslik gepraat. Nou gaan ons bietjie geestelik kyk wat die Here op my hart lê. Die woord leef vir ons. Die woord. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Dit was die woorde van Christus, die Seun van God wat uit die hemel uit gekom het, wat hierdie Maagd Maria gebore is, wat gekruis, sterf het aan die kruis, op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel toe. God se Seun Jesus Christus, dit was sy woorde, die Christus, Immanuel, God by ons. Matteus 6:14-15 sê die Here Jesus Christus vir almal van julle, as julle ander mense nie kan vergewe nie, kan God julle nie vergewe nie. Alraai, baie belangrik. Moenie die man speel nie, speel die bal. Dis waar die probleem is. Maar verstaan jy, omdat ons alles vleeslik kyk en nie geestelik nie, verstaan jy dit nie, wat jy word blind en doof gemaak. Jy is met 'n halwe waarheid bedien. Jy word heel moeilik deur 'n blinde leier. As een blinde ander blinde lei, val hulle almal in die gat, want daar's geen krag. Julle geloof is kragteloos. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Die Bybel is afgewater. Daar's geen krag in julle geloof nie. 1 Korintiërs 4:20 sê die Here dat God se koninkryk is nie koninkryk van praat nie, maar immer van krag. En dit is waar die probleem is, omdat jy dit deur menslike oë kyk en nie deur God se oë verstaan jy die geestelike aspek van ons geloof nie. Dis waar die probleem lê. Hier sê die Here, bid vir die val van die vyand in sy of haar lewe. Daar's Julius Malema. Bid vir die val van die vyand in sy lewe. Bid dat sy siel gered sal word. Dis hoe 'n Christen kind van God optree. Jou uitsprake, die woord sê Spreuke 18:21
Lewe en dood is in die mag van die tong. Dis hoeveel krag jy in jou woorde het. Matteus 12, 36 en 7, daar sê die Here vir elke lissinnige woord gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Het jy idee hoeveel krag daar in jou woorde? Spreek die man vry. Hou op vervloek en bespot en uitlag en beskinder en moord en dood in jou hart opgaar. Dis nie wat God van jou verwag nie. Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie. En ek beplan ook om myself te doen. Ek sal nie my rug draai op enige siel wat ons God geskaap het. Die wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld. Ek gaan waar die Here my stuur. Ek het al wonderwerk sien hoe die Here enige persoon wit, brein of swart, hoe die Here hom verlos en vry maak, en hoe hom vol met die Heilige Gees wat hy daai persoon oprig. Dis 'n absolute eer en voorreg om dit te sien. Ek sê vandag vir julle die resep vir ons om oorwinning te behaal oor hierdie vyand. Satan wat deur Julius Malema manifesteer, as jy hom wil laat val, hou op sleg praat, beskinder en vervloek. Daar's een resep, luister baie mooi. Ons sal moet by mekaar kom. Almal wat glo in Jesus Christus, wat glo dat God hierdie land kan herstel, elke persoon wit, bruin, swart wat in Jesus Christus glo, daar moet sondebelydenis doen, daar moet bekeer word, daar moet bevryding gedoen, daar moet gebid word. Ons moet ophou vinger wys na ander en begin kyk na onsself. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Hoor julle wat ek sê, dit kom nie jou toe nie, dit kom nie koer toe nie, dit kom nie sat na toe, kom geen ander mens op hierdie aarde toe nie. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. En dis hoekom julle sit jaar in en jaar uit, dit is bloedrivier, allerhande eting, geloftes, dag en nag word daar gehaat en vervloek en sleg gesê en opgestaan en mekaar se emosies opgewine op Facebook. Van voor om Eugene ter Blaas se dood, is hierdie mannetjie nou al besig met ons, wat hy op sy troonstoel sit en ons verneder, bespot, uitlag, vervloek en uitlag. En weet julle wat, omdat julle dit verkeerd beklei, maak julle daai vyand in hom sterker en julle verstaan dit nie. Geestelik is julle totaal en al blind en doof gemaak. En dis hoe meer jy hom vervloek en hom sleg sê en hom uittart en jou haat op hom uit, hoe meer speel jy in Satan se kraal en word daai bose mag in Julius Malema sterker. Jy gee vir hom meer gesag en autoriteit. Verstaan jy, is omdat ons mense nie luister na die woord van God nie, definitief. Nou, luister na die woord wat God vir julle vanoggend of vanmiddag of vanaand gee. Want die wat vleeslik, Romeine 8 vers 5, vat jou Bybel, lees hom. Ek vat hierdie uit die 33-53 vertaling uit, Romeine 8 vers 5. Want die wat vleeslik is, dit is van die realiteit, dit is wat jy voor jou oë sien, wit, bruin en swart mense. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. So ja, jy beklei die vlees. Vertaan, jou vyand is 'n wit, bruin of 'n swart mens, jy wil messe en bomme en gewere vat om hom te vermoor. Jy's vleeslik, jy's in die wêreld, verstaan jy? Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Jy sien, as jy met God kan praat, jy die Heilige Gees ontvang, dan kyk jy deur God se oë na die wêreld, dan weet jy wat is die probleem. Verstaan jy, die probleem in Julius Malema is nie die persoon self nie, dis die bose mag wat in hom is. Verstaan jy, in sy siel en geestesareas, daar sit Satan, hy kruip weg, en dit is hy wat Julius Malema in gevangenskap het, en wat Julius Malema gebruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. So as jy jouself vir Christen noem, is dit tyd om te begin doen wat die Seun van God vir ons kom leer het om te doen. Baie belangrik. Luister na die woord wat God vir my gegee het om vir julle te gee. Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onseelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap. Luister hierso, hier is die woord: haat. Haat, as jy haat in jou hart het, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al daai dergelike dinge, hoor die woord van die Here, ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Gaan lees dit in jou eie Bybel. God waarsku jou in die Bybel. As jy enige haat in jou hart dra vir enige persoon op aarde, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Dis nie Koort Jordaan wat dit sê nie, dis die Bybel wat dit sê. Alright, die probleem is nie vlees nie, die probleem is gees. Die probleem is Satan. Verstaan jy, God het alles in almal skape, hy tot vir Satan ook geskape. Verstaan jy, maar Satan wil beter as God. Hy wil nie onder God se gesag, hy wil self God en die Vader het hom uitgewerp. En dis hoekom daar's twee koninkryke, as jy in geestelik kyk in die geestesriem, is daar twee koninkryke wat te mekaar bots. God se koninkryk en Satan se koninkryk, daar's kontak tussen die twee. Verstaan jy?
En dis hoekom ons nie met Satan kan hande vat nie, nooit nie. Nou baie belangrik, luister baie baie mooi wat ek nou gaan sê. Luister baie baie mooi. Drink jou koppie koffie, drink jou koppie tee, vang 'n lekker Coke of 'n lekker glas water, moenie konsentrasie verloor nie, moet hierdie voice note nie afsit nie. Jy het nodig om te hoor wat ek nou vir jou gaan sê. Luister, ek praat uit die woord van God, uit God waarsku julle wit brein en swart vandag, hoor die woord van God. Gaan kry jou Bybel, as jy nie jou Bybel by jou het nie, gaan kry jou Bybel. Ek gee nie om wat 'n vertaling het, is die 3353 nuwe vertaling, of die 83 vertaling, gaan kry jou Bybel. Maak nie saak wat 'n vertaling jy lees nie, maak hom oop. Kyk na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek en bewys my verkeerd indien ek enigszins verkeerd of vals volgens jou siening van die Bybel spreek of optree. Alraai, jy het my naam, jy het my YouTube kanaal, jy het my Facebook kanaal, jy het my WhatsApp, baie mense het my telefoonnommer, daar sê ek gee die gesag en God in die hemel is my getuie, dat ek gee dit vir jou. Luister baie mooi. Kyk vandag na die bekeerling in die Bybel, nadat Jesus Christus opgevaar het, hier by Handelinge 1, 2 daar rond, gaan kyk hoe het hulle opgetree, gaan kyk hoe het hulle gepraat, wat het hulle gedoen, gaan kyk wie was hulle, doen jouself 'n guns, vergelyk dan jou lewe met hulle en kyk of jy op God se vlak beweeg. Luister mooi. Ons mense is so diep in hierdie wêreld ingetrek en vasgevang. Baie van ons is mislei en bedien met 'n halwe waarheid binne ons kerke. Baie van ons mense lewe nog onder die eerste verbond waar ons onsself hoor ag as ander volke en nasies hier buite. My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek. Luister mooi. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan kwaad vergeld het nie. Luister mooi. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan oorlog voer het nie. Jy sal dit in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy besitting, sy geld, familie, plase, strandhuise, karre veraf God het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Alraai. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan opstande, rebellie of betogings orkestreer of bywoon. Kyk hoe gaan ons aan in Seneca, kyk hoe gaan ons daar in Kaapstad en Pretoria aan. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie, daar's nie so 'n voorbeeld nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan reg in eie hande gaan neem het nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af mense gehaat, vermoor of verkrag het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan wapens koop vir selfverdediging nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Dis nie daar nie. Verstaan jy, jy's mislei. Nêrens na Jesus se opstand sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy taal, sy kultuur, sy volk of sy velkleur veraf God het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Nêrens na Jesus se opstand sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy landsvlag, die ou landsvlag van Suid-Afrika of die volkslied, sy stem veraf God het nie. Jy sal nie so iets in die Bybel kry nie. Verstaan jy hoe mislei is jy? Hoe ver is jy van koers af in die lewe? Gaan vat jou Bybel, gaan lees dit en kom bewys my verkeerd. Alright, die God in die hemel hoor my wat die woord wat ek vandag op die tafel vir jou sit. Nee my liewe boetie en sissie. Dan lees ek en jy nie dieselfde Bybel nie. Dan dien ek en jy nie dieselfde God nie of daar's 'n ongelooflike groot misverstand tussen ons. 'n Misverstand wat natuurlik van Satan afkom. Jy verstaan heel duidelik nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Jou bewys van bekering is vals en die gees wat binne jou woon is nie opreg van God af nie. Ek wil Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. Jesus Christus is jou rolmodel. Die apostels het ons kom leer wat God van ons verwag. Nêrens in die Bybel het hulle reg in eie hande geneem nie. Nêrens het hulle wapens gaan koop om hulle self te beskerm of te verdedig nie. Nêrens het hulle oorlog gaan voer nie. Weet julle hoekom? Want die ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Efesiërs 6 vers 12. God self was Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus, Johannes se beskermer. Die vyand
kon niks aan hulle doen as die hemelse vader hom nie toegelaat het nie. Ja, Satan kan geestelik en vleeslik aanval. In baie gevalle manifesteer hy in sy bose magte deur mense, soos ons nou sien, hoe mense ons aanval en bespot en vervloek en die aanslag op ons mense. Maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel ons leer, om te doen wat Jesus Christus ons kom leer het. Baie belangrik. Nou vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, politieke party, instansie, ikoon of leier wil ek vandag die volgende sê, luister baie baie mooi, die Here druk hierdie woord op my hart. Jy moet weet, jy gaan pa staan voor die Here vir die wyse waarop jy mense gelei het. As jy wil God speel hier buite, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. Duisende mense word jaarliks mislei deur mense wat self dink hulle is God. Mense wat hulle self op troonstoele plaas, sonder dat God hulle enigszins opgeroep het. Jy bly 'n mens, jy is nie 'n God nie. Vir elke woord en optrede sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Jy moet al jou leiding van die Heilige Gees afkry, anders is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Jy is vals en duisende mense se bloed is op jou hande. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om voor te stap. Moenie soos 'n dwaas na jouself luister nie, want Satan sal jou tot 'n val bring. God haat hoogmoedigheid. Kyk waar het Satan opgeëindig, omdat hy nie wou kniebuig onder die gesag van die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Die woord praat hard en duidelik met almal van ons. Luister na die skrifte wat die Here vir julle op die tafel sit. Daar staan geskrywe, Johannes 3 vers 27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Matteus 23 vers 8 tot 12, maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle almal is broers. Moet niemand hier op aarde vader aanspreek nie, want net een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te dien. Wie hoogmoedig is sal verneder word en wie nederig is sal verhoog word. Romeine 10 vers 15. En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Nog 'n skrifwoord vir julle, Jakobus 3:1. My broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeester is, strenger as ander beoordeel sal word. Luister na die volgende skrif, Matteus 13 vers 41 tot 43. Die seun van die mens, dis op die dag van oordeel, want die trompet blaas, Jesus Christus kom af. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. So jy is verantwoordelik dat daar oorlog uitbreek. Jy het mense laat doodmaak. Jy het mense mislei en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wat sê die woord? Wie ore het, moet luister. My liewe broer en suster, luister mooi wat Kurt Jordaan vandag vir julle sê. Hier sê ek, my liewe broer en suster, hoor my hart vandag. Luister mooi wat ek vandag sê. Skryf dit neer, Kurt Jordaan het dit gesê. Ek stel nie belang om aan die boerevolk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Zulu volk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Khoisa volk te behoort nie. Ek stel glad nie belang om aan die Britse volk te behoort nie. Ook nie aan die Duitse volk of die Amerikaanse volk of aan die Chinese volkie. Dit is niks anders as wêrelds nie. Dit is vreeslike identiteite wat deur mens geskep is. Nee, my liewe broer en suster, ek wil aan God se volk behoort. Die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. Daar is die rasse kwotas in die hemel. Enige persoon, of hy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of hy in Israel bly, of hy in New Zealand bly, of hy in Australië bly, of hy in Amerika bly, of hy in Engeland bly, of in Suid-Afrika bly. Almal wat Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker, glo dat hy deur die maagd Maria gebore is, wat hy met die mond bly, met die hart glo dat hy die Christus, die seun van God is, het die ewige lewe. En as jy die Heilige Gees ontvang, vorm jy deel van daai een liggaam van Christus. Nou, ek wil graag afsluit wat ek graag wil bid. Ek wil hê dat almal wat vandag na my geluister het, ek wil graag afsluit wat ek vandag vir meneer Julius Malema wil bid. Meneer Julius Malema, as hierdie boodskap ooit by jou uitkom, wil ek eerstens nou met jou praat, met jou as persoon.
Die Heer het jou baie, baie lief. Johannes 3 vers 16 sê die Heere, want hy het jou so lief gehad, dat hy sy enigste gebore seun stuur, so dat elke wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. God is lief vir jou, Jesus het 'n prys betaal, en vir almal van ons is genade. Nie een van ons kan vandag 'n vinger optel, en sê ons is foutloos. Ek kan nie vandag 'n skinkbord voor jou neersit met klippe, en ek sê vir jou, weet jy wat, gooi die wit mense, as jy dan sonde foute is nie, maar ek sê vandag vir so waar waar God in die hemel is, jy het ook foute, niemand van ons is perfek, jy almal van ons maak foute, die ou apartheidsregering het foute gemaak, die nuwe die demokratiese regering maak foute, mense maak foute, niemand van ons is perfek nie, maar ek wil vandag vir sê, die Heer het jou as mens baie, baie lief, omdat hy jou geskaap het, jy is deel van Godse skepingswerk, hy het jou geskaap, hy het jou baie, baie lief, moet het nooit in jou leven vergeet nie, en voor ek vir jou bid, wil ek dit net graag vir jou gesê het, nou het ek klaar met jou gepraat, Julius Malema, nou praat ek met die Gees in jou, die Gees wat in Julius Malema is, Vader, ek kom in die kostbare naam van Jesus, en Here, u sien die vijand wat binnen Julius Malema is, die woord sê, Jesus het vir ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte geken, Here, ek identificeer hom, ek sien hoe hy praat, hoe hy optree, die manier hoe hy mense hanteer, die manier hoe hy sy mense opsteek, hoe hy burgeroorlog in hierdie land wil veroorsaak, dis Satan, Here, ons weet daar is geen liefde in hom nie, hy kom om te vernietig en te verwoes, ons weet wie die vader van die leen is, hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brinlee op soek na iemand om te verslind en te verskeer, Here my God, ek lewe nie in u lewe, my u is in my, om my u is oor als ek kan nie, maar ek weet my vader kan, en ek bid vandag vir die val van hierdie vijand, en Julius Malema, en allemaal wat geraak word, deur hom, Here, bid ek vir die val van die vijand in hulle lewens, en ek bid dat almal van hulle se siele gered sal word in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie Here dat U altyd my gebede verhoor. Vader, ek gebruik ook nou die geleentheid om saam met medebroers en susters in die een liggaam van Christus te bid, of hulle wit brein of swart is, ja, Here, U het alles en almal geskape, en ek weet, Here, wie ook al my hart vind, wie ook al saam met my stem, wie ook al saam met my bid, sal staaf en bevestig met die woord amen, as hulle saam met my stem, en Vader, wat hulle my gebed oor, wat ek my vertroue totaal en al in U stel, ek kan nie, maar ek weet my Vader kan, Here, ons maak oor toe, en ons gaan bid vir meneer Julius Malema, Vader, ek kom in die kostbare naam van Jesus, ek loof eer en prys die wonderlike naam, ek eer die vir die absolute voorreg om U woord te spreek, om 'n instrument vir U te wees, in U te lewe, U en my, ja, julle Kolossense 1 vers 13 en 14 sê die woord, U het ons uit die duisternis uitgeruk, ons onder die heerskappy van U seun, koning Jesus Christus geplaas, die seun wat U lief het, ja, Here, U sê die woord, U gee ons die mag om op slange en skerpioene te trap, U gee ons die mag om bose magte uit te dryf, en ek bid vandag vir Julius Malema, ek bid vir sy siel, my Vader, U het hom geskape, ek bid vir die val van die vijand in sy lewe, en ek bid dat U sy siel sal red, Here, ek bid dat U sal intree in sy hart, Here, as dit U wil is, dat U engele sal uitstuur na hom toe, wat die prop uit sy ore uit sal ruk, die skille van sy oë af sal val, sy hart ontvanklik sal maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus, dat hy sal kom vir bevryding, Here, sy sonde sal erken, sal belei, daarvan af distansieer, en dat hy dit sal bewys, met dare wat sy by sy bekering pas, Here my God en Koning, ek kom vandag op nuut, en ek spreek hom vry, Matteus 6, 14, 15, sê die Here, sê in die woord, Here, as ons ander mense kan vergewe nie, kan U ons nie vergewe, ek wil hom vry spreek, vir alles wat hy sê, al die negativiteit, dood en vervloeking, haat en wraak, en onvergeensindheid, wat uit sy mond uitspoel, Here, wil ek hom vergewe, vir dit wat hy oor my, en ook my bevolkingsgroep sê, dat hy ons veralgemeen, allemaal onder een kamp skeer, Here, ek bid vandag, en U sien wat uit sy mond uit spoel, en die woord sê, Here, wat die hart van vol is, loop die mond van oor, ek verwerp en weier enige negativiteit, dood en vervloeking, wat uit sy mond uit gespreek word, in Jesus Christus se naam, Spreuke 26:2, sê in die woord, soos voels verby ons gevlieg kom, soos al 'n vloek verby ons gevlieg kom, en ons nie tref, as dit ons nie verdien, Here, die Bybel leer, Christus Jesus, die Messias, die Seun van God, het vir ons geleer, ons moet ons vijande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, Here, U leer ons in die woord, Efesiërs 6:12, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, Here, Satan is geïdentificeer met elke dood en vervloeking, wat oor Julius Malema hang, hoe Satan hom misbruik as vesting, om al sy vuil werk te doen, U sê in die woord, Johannes 8 vers 34, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde,
Maar ek bid vandag, Johannes 8:36 sê in die woord, as die seun van die mens jou vry gemaak het, sal jy werklik vry wees. Ja Here, daar sê die woord in Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Satan en sy bose magte. Here, ek bid en ek sien dat Julius Malema vasgevang is in die bose gevangeneskap van Satan. En ek bid die woord sê waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal hy wees. En ja, waar 2 of 3 oor enige saak saamstem, so sal hy dit ontvang. En ek bid, u weet wie word almal geraak hierom. U ken sy hart. U weet ook van enige geestelike deure van sones wat geestelike regte wat Satan in sy lewe oop het of dit deur homself of sy bloedlyne kom. U sien, hoor en weet alles. Here, u weet van enige vestings wat deur hom manifesteer. U weet waar Satan kom reg te vatte wat nie aan hom behoort nie. Maar ek bid vandag vir die val van daai vyand in Jesus Christus se naam en ek bid dat u perfekte wil in Julius Malema se lewe sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie Julius Malema se wil of een of ander persoon wit brein of swart se wil nie, maar dat u perfekte wil en Julius Malema se lewe sal geskied. Here, ons weet U is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak en in volle geloof bid ek en vra vir die val van die vyand in hierdie man se lewe. Here, U het hom geskaap, U is lief vir hom en ek sien vir Satan, ek sien die vyand vir wie hy werklik is en op U stel ek my volle geloof, liefde, vertrou. U sê in Joël 2:32, die wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Johannes 14:12 sê in die woord, almal, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ja, Here Vader almagtige God, ons roep vandag na U en ons pleit by U dat U sal intree Here in Julius se lewe, dat U vir ons 'n uitkoms sal gee in hierdie land, dat ons sal hande vat, sal bou en mekaar 'n kans gee, dat ons 'n billike kans sal kry, hande sal vat en hierdie land sal bou en U deur alles sal verheerlik. Here, U is in beheer. U weet hoe lyk die dag van môre, lyk dit oor 'n maand, oor 'n jaar, U weet wanneer Jesus Christus kom, maar ons gebed vandag is dit wat ons vertroue op U stel, nie op wapens en op bomme en messe en kragdrade en elektriese heininge en politieke partye en leiers in oorsee se land, nee, nee Here. Ons gaan dat U die praatwerpe gedoen, ons gaan U vertrou, en ek vertrou op U ook wat ek vir U bid en vra, saam met elke medebroer en suster in Here Jesus Christus, saam met elke landsgenoot, wit, bruin en swart, in hierdie land en hierdie wêreld, dat U ons sal bymekaar bring, dat U ons as 'n laar sal saamtrek, Here, dat ons in suiwerheid en heiligheid sal kom, dat ons sal op 'n vinger wys na ander, Here, maar na onsself sal kyk, en U sal vertrou, dat U vir ons uitkoms sal gee, in Jesus Christus, en Vader, dankie my God, dat U altyd my gebede verhoor in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Die oorwinning is klaar ons sinne, maar tyd is totaal en al in God se hande. My liewe broer en suster, bly gefokus. Moenie julle oë van Jesus Christus afhaal nie. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Jesus is natuurlik jou rolmodel. Staan sterk in julle geloof en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Dankie vir die absolute voorreg om vandag hierdie woord wat op my hart gelees na die tafel toe te bring. Ek bid dat die Here daai saad sal bewaar, kunsmis en water sal gooi, daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit vandag in Jesus Christus se kosbare. Dankie vir die absolute voorreg. Mag God julle seën, vrede en voorspoed word julle toegewens. Amen.